Goeiedag, geliefde disipel van Jesus en baie welkom by nog 'n episode van In Jesus Bybelstudie. Hierdie is episode 8 in ons reeks wat ons so van tyd tot tyd doen oor finansies in God se koninkryk. As jy dalk van die voriges gemis het, is jy welkom na ons Spotify bladsy te gaan onder In Jesus Bybelstudie en daar te search vir finansies in God se koninkryk. Ek weet nie of jy al so daaraan gedink het nie, maar daar is slegs 2 koninkryke in hierdie lewe. God se en die vyand se. Daar's nie 'n derde nie. As jy nie in God se koninkryk is nie, is jy in die vyand se. In Kolossense 1 vers 13 sê die woord: Hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde. So hier kan ons duidelik sien, daar's net 2 koninkryke in die geestelike riem, God se en die vyand se. En prys ons Here Jesus, deur sy volmaakte offer het hy ons oorgebring na sy amazing koninkryk van liefde. Maar een ding wat ek in my eie lewe besef het, en wat ek baie duidelik in Christene se lewe om my opmerk, is dat ons baie min kennis het van hoe om met ons finansies te werk in hierdie koninkryk. Want ek dink jy sal my saamstem, ons kan nie met ons finansies dieselfde in hierdie koninkryk werk as in die vyand se nie. Niks van die vyand se koninkryk het al ooit ooreengestem met God se nie. So finansies gaan nie die uitsondering wees nie. En ek wil my verseker nie uitgee as die absolute autoriteit op hierdie onderwerp nie. Verseker nie. Maar ek is honger om te leer en ek wil jou graag saam met my op hierdie journey neem. Vir hierdie spesifieke rede doen ons by ons kerk gereeld sulke kort teachings. En sorry, ek kry nie 'n mooi Afrikaanse woord hiervoor nie. Lering klink vir my so hoogdrawend en ek is alles behalwe dit. Ek's 'n gewone, eenvoudige mens net soos jy. Maar in 'n geval, wat ek wou sê is dat ons gereeld kort teachings of boodskappe doen oor finansies. Nie om mense te manipuleer om hulle geld te gee nie, maar bloot omdat ek besef het, ons kort kennis en insig in hierdie area. Net soos ons kennis en insig nodig het oor onderwerpe soos geregtigheid en ons identiteit in Christus. En ek gee dan verskillende mense wie se harte ek vertrou die geleentheid om hierdie teachings te bring. Want soos ek gesê het, ek weet verseker nie alles nie. En ek leer baie graag by ander mense. So het een van ons leiers en ook 'n baie goeie vriend van my, Jaco van der Berg, Sondag se boodskap gebring oor finansies. En wow, dit was my so powerful dat ek graag dit met julle wil deel. En as ons nie vandag alles ingepas kry nie, sal ons môre aangaan. Ons gedeelte kom uit Filippense 4, hier van vers 10 af, en let daarop dat die volgende 10 verse alles handel oor finansies. Ek gaan vir ons begin lees hier van vers 10 af, en so hier en daar net 'n kommentaar lewer, en ek lees uit die 53 vertaling. Vers 10 lees dan: Ek het my grootliks verbly in die Here, dat julle nou eintlik weer opgeleef het om aan my belange te dink, waaraan julle ook gedink het, maar julle het nie die geleentheid gehad nie. Let op die konteks van hierdie verse. As Paulus hier skryf dat hulle aan sy belange gedink het, praat hy van sy finansiële belange. En die volgende 2 verse sal wel hierdie konteks duidelik maak. Vers 11 sê dan: Nie dat ek dit uit gebrek sê nie, maar ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Vers 12. Ek weet om verneder te word. Die 2020 vertaling vertaal hierdie met: Ek weet wat dit is om te min te hê. Ek weet ook om oorvloed te hê in elke opsig en in alle dinge is ek onderrig om versadig te word sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê sowel as om gebrek te ly. En dan kom 'n vers wat die meeste van die tyd buite konteks aangehaal en gebruik word. Let daarop dat in vers 12 sê Paulus duidelik dat hy het al te min gehad en hy het ook al oorvloed gehad. Hy kon homself al versadig eet uit oorvloed en hy het al honger gehad weens gebrek aan geld en kos. En dan, vanuit hierdie ondervinding en perspektief, het hy iets geleer, en dis vers 13. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Ons is so geneig om hierdie vers aan te haal dat ons enigiets kan bereik wat ons wil deur die krag van Jesus. Ons gebruik dit amper as 'n motiveringslyn in enige en alle down and out situasies. En is seker tot 'n mate waar, maar dis nie die konteks nie. Die konteks is, wanneer daar niks geld en kos is nie,
is ek daartoe in staat om dit te oorkom deur Jesus wat my die krag gee. En wanneer daar oorvloed kos en geld en materiële goederes is, dan kan ek dit ook reg bestuur. Ek is ook daartoe in staat om 'n uitstekende rentmeester van oorvloed te wees, vanuit die krag van Jesus Christus. Want hoeveel van julle weet, dat beide hierdie omstandighede, gebrek en oorvloed aan geld, het die vermoë om jou verhouding met Jesus verskriklik negatief te belemmer. Hierdie teks se konteks is dus, of ek nou gebrek of oorvloed aan finansies het, ek is daartoe in staat om dit te hanteer deur die krag van Jesus. Maar kom ons lees verder. Vers 14 sê, nogtans het julle goed gedoen, toe julle deel gehad het in my verdrukking. En julle Filippense weet ook, dat in die begin van die evangelie, toe ek van Macedonië vertrek het, geen gemeente deel gehad het in my rekening van uitgawes en inkomstes nie, behalwe julle alleen. Vers 16, want ook in Thessalonika het julle vir my behoefte meer as eenmaal iets gestuur. Dis duidelik uit hierdie 3 verse, dat hierdie gemeente gereeld vir Paulus geld gestuur het. Hulle het as het ware met hom gepartner, en weer eens, klink vennootskap net nie vir my reg nie. Pater beskryf dit vir my so perfek. Maar in elk geval, hy sê in vers 15, dat hulle van die begin van sy bediening in sy rekening van uitgawes en inkomstes gedeel het. En in vers 16, dat hulle meer as eenmaal vir hom geld gestuur het. Hierdie gemeente was deurlopend finansiëel betrokke in Paulus se bediening. En ek wil jou aanmoedig vandag, partner met 'n bediening. Vat hande met 'n bediening met jou finansies. En dit kan meer as 'n bediening wees, maar daar waar jy geestelike kos kry, raak betrokke in hulle rekening van inkomstes en uitgawes. Dis nie 'n mensgemaakte plan nie, dis hoe God dit beplan het. Maar dan maak Paulus hierdie kragtige stelling in vers 17. Hoekom hy wil hê ons moet met 'n bediening finansiëel hande vat? Hy sê, nie dat ek die gawe soek nie, maar ek soek die vrug wat oorvloedig word op julle rekening. God is nie agter jou geld aan nie. Hy wil nie vat wat joune is en jou in die proses verarm nie. Inteendeel, hy wil jou bless met 'n oes. Die woord sê hier, ek soek nie jou gawe, jou geskenk, jou geld nie, maar ek soek die vrug, die oes, wat jy gaan kry op hierdie saad wat jy gesaai het in jou hemelse rekening. Geliefde, weet jy hoe werk 'n oes? 'n Oes is altyd 10-talle kere meer as die oorspronklike hoeveelheid saad. Geen boer saai met die hoop om dieselfde hoeveelheid te oes as wat hy gesaai het nie. Dit werk nie hier so nie, en dit werk ook nie in God se koninkryk so nie. God begeer om vir jou meer te gee. Hy het nie begeerd om by jou te vat nie, maar om jou te bless met nog meer. Want as hy jou kan vertrou met dit wat jy het, en hy sien jy saai 'n gedeelte in sy koninkryk, jy raak betrokke in sy liggaam se rekening van inkomstes en uitgawes, dan wil hy jou graag bevorder en nog meer aan jou toevertrou, sodat jy nog meer het om volgende keer te saai. God se wil is bevordering, sy hart is groei, en sy begeerte vir jou is 'n oes. Sy begeerte is dat jy meer sal hê as waarmee jy begin het. Maar jy moet die eerste tree gee in geloof en sê, hier's my saad, Here Jesus, ek saai dit in u koninkryk in. Ek raak deel in hierdie bediening se rekening van inkomstes en uitgawes. En dan kan hy jou vertrou met 'n oes. Here, dankie dat u hart is nie om by ons te vat nie, maar u hart is om nog meer aan ons toe te vertrou. U hart is 'n oes. U hart is 30, 60, 100voudig. Help ons om met hierdie gedagte, om met hierdie deel van u koninkryk ook te partner. Dat ons ook sal hande vat met 'n bediening of bedienings, sodat u 'n oes aan ons kan toevertrou. Dankie Heilige Gees dat u hierdie skrif aan ons openbaar. Ons eer u in Jesus naam. Amen. As die Here wil, dan sal ons dan môre verder gaan met Filippense 4. Geliefde van Jesus, hou jou oog op hom en jou neus in sy woord. Shalom.